Hallo julle en welkom by Edu Island se Rookie Teacher Reeks. Ek is Nadine en in hierdie video gaan ek jou help om nie so eerstejaar onderwyser te lyk nie. Hierdie is episode 30. As jy die vorige episodes gemis het, gaan kyk dit gerus. En hiermee sluit ek ons Rookie Teacher Reeks af. Van studentonderwyser tot 'n ware onderwyser. Hierdie is jou reminder, jy gaan nie altyd so onseker voel nie. Eendag gaan jy dalk terugkyk en besef hoe ver het jy eintlik gekom. Onthou die volgende: jou eerste les voel scary en dis normaal. Elke dag leer jy iets en jy raak beter. En onthou, jy hoef nie perfek te wees nie. Die belangrike ding is, jy moet net aanhou. Vinnige reminder: skryf een wen elke liewe week neer. Dit help jou om gemotiveerd te bly en dit help jou om aan te hou. Baie belangrik, jou invloed is baie groot. Jy raak 'n kind se lewe elke liewe dag. Deel graag hierdie video met 'n studentonderwyser wie jy dink nodig het om hierdie te hoor. Baie dankie dat julle saam met ons hierdie reis gestap het van ons Rookie Teacher reeks. Save hierdie video's vir jou, want jy gaan dit definitief weer nodig hê. En onthou, op Edu Island oorleef ons nie prakties nie, ons bemeester dit.